laaste online klas. Vandaag gaan ek net vir julle soos 'n begripstoetsie gee en ek het hierdie begripstoets uitgehaal uit 'n vraestel uit. Dis 'n departementele vraestel vir distrik D7 en D16 vir Afrikaans huistaal wat vraestel 1 is vir graad 10 en dit was Junie 2017. So ek gaan hierdie dokument vir julle aanstuur deur Juffrou Herring. So Juffrou Herring gaan dit kry en sy gaan dit vir die VLR stuur en julle gaan dit ontvang vanaf die VLR en ook gaan ek dit op die WhatsApp groep stuur. Die rede vir dit is die leesstuk is te groot, so ek kan dit nie in die skyfies insit nie. Dit is so 'n bietjie moeilik of dit gaan bitter klein wees, so jy gaan nie kan lees regtig vir ons staan nie. So ek gaan vir jou lees en dan kan jy ook self hierdie dokument gaan lees om jou te help om die vragies te beantwoord. Goed. Nou jou leesstukkie sê se opskrifie is: wees wakker en vermy wolhaarnies. Dan sal 'n mevrou Suid-Afrika met kokaine van 2 kg op lughawe in hegtenis geneem. Dronk Hillary Clinton maak moles. Robert Mugabe sterf. Goed, dit is hoe die storie begin. Hoeveel mense sal nie op webstories met sulke opskrifte wil klik of sulke nuusbrokkies met hulle vriende in sosiale media wil deel nie? As jy dit al gedoen het, het jy in een van die kuberruime se vele valsnuusstrikke getrap, want feitelik geen woord daarvan is natuurlik waar nie. Die sogenaamde fake news, oftewel fopnuus, word saamgeflans om min te slaan uit niks vermoedende lesers se goedgeloofigheid. Geld is een van die vernaamste drijfvere van die toenemende verskynsel van valsnuus. Want hoe meer kere sulke bognuus gedeel word, hoe meer mense sal daarop klik. En dan kan groot advertensiegeld vir webtuistes met fopnuus beteken. Maar daar is ook ander, onheilspellende beweegredes om valsnuus te skep, soos om twyfelagtige politieke oogmerke te bevorder of selfs jou teenstanders daardeur te vernietig. Intussen maak die wolhaar stories wat blitsig aanlyn versprei nie net 'n klomp kieperkonkelaars ryker nie, dit kan boonop 'n beduidende invloed hê op hoe lesers op plaaslike en wêreldgebeure reageer, sê kenners. Mevrou Suid-Afrika 2016 met 2 kg kokaine op Heathrow lughawe aangekeer, het die opskrifte gelei van die berig wat oorspronklik verskyn het op die fopnuus webtuiste The One. Okay, dan gee hulle vir jou die link daarso waarop jy kan gaan klik. Die naam is 'n goeie voorbeeld van 'n sogenaamde typesquitting wanneer iemand doelbewus 'n domeinnaam registreer wat byna dieselfde is as 'n bekende handelsmerk. In die geval, die gesaghebbende Britse koerant The Telegram sin. So kan internetgebruikers dan maklik op die webtuiste met valsnuus beland, pleks van die ware Jakob. Intussen word gegis of valsnuus president Donald Trump van Amerika in November die verkiesingsveldtog help wen het. Navorsers het getoon, die 20 gewildste val verkiesingsstories is baie meer op Facebook gedeel as egte verkiesingsnuus van geloofwaardige nuusmedia. En die meeste van hierdie valstories wat in gunste van Donald Trump en anti-Hillary Clinton sy teenstander. Wolhaar stories soos Poststeen Trump se withuisveldtog en FBI agent in Hillary se e-pos skandaal dood aangetref, is binne 'n paar dae miljoene kere gedeel. Minstens 100 vals nuuswebtuise oor die Amerikaanse politiek is vanuit die dorp Veles in die straatjie Muscadonie in Suidooste Europa bedryf. In die meeste gevalle was die tieners wat blootweg geld gemaak het deur te kyk hoeveel trefslaap pro-Trumps berigte sou kry. Valsnuus hou ernstige gevolge in vir die politiek wat
betroubare inligting nodig het om belangrike besluite oor hulle lewe te neem. Soos vir wie om te stem, sê Dr. Glanda Daniels, senior lektor in media studie aan die Universiteit van die Witwatersrand. Arthur Goldstuck, bestuurende direkteur van World Wide Walks, sê, dit wek groot kommer wanneer nationale leiers vals nuus legitimiteit gee, want dan het almal skynbaar die reg om dit as die waarheid te versprei. Die internet bied sommige mense 'n gevolg van mag wanneer hulle vals nuus versprei waarop ander mense reageer, sê Dr. Denise Bronkman, 'n Johannesburgse kenner in gedragsielkunde. Sommige skeppers van vals nuus voel ook die lewe het hulle stief behandel of iemand of 'n groep het hulle ter nagekom. Hulle span dan dus vals nuus in om wraak te neem, verduidelik sy. Navorsing toon, baie mense bevraagteken nie juis dat hulle aanlyn lees nie. Hulle beskou sosiale media netwerke soos Facebook as betroubare bronne, omdat die inligting van 'n vriendekring kom wat hulle vertrou, sê Denise. Daarby is mense geneig om voorkeur te gee aan inligting wat met hulle bestaande denkwyse en vooropgestelde idees stook. Sosiale media netwerke word hoeka as 'n echokamer of borrel beskryf. Mense is meer geneig om met eendersdenkendes vriende te wees en hoofsaaklik met die vriende inligting te deel wat hulle graag wil hoor. Goed, dan is hierdie berig gekry uit die huisgenoot. Rory dokument gaan lees. Skus, ek het hom so 'n bietjie vinnig gelees, maar dis nogal 'n lywige leesstukkie om te lees. So jy kan hom self deur gaan lees, want jy gaan hom ontvang vanaf juffrou Herren. Met ander woorde, die VLR gaan dit vir julle aanstuur en ek sal dit ook op die WhatsApp groepe plaas. Onthou, hierdie is julle laaste online klas. So sorg asseblief dat jou boek op datum is, dat jy al die werk het wat nodig is, sodat jy nie agter geraak het nie en wanneer ons in die klas kom, dat ons net vinnig weer deur dit kan gaan. Onthou, daar is nie tyd vir jou in die klas om hierdie werk te doen nie. Jy moet dit reeds al gedoen het. Jy sal sien, ek het vir jou vraagies oor daardie leesstukkie gesit. Daar is 11 vraagies. So kom ons kyk net so vinnig na dit. Nommer 1.1 sê herlees die opskrif. Dan is daar vraagie 1.1.1, 1.1.2 en 1.1.3. Dan kom ons by vraagie 1.2. Hulle vraag wat is die funksie van die vraag in paragraaf 1. So jy kan self na paragraaf 1 toe gaan en daar gaan leer. Dit tel net 1 punt. Dan vraagie 1.3. Waarom staan nuus in nuusbrokkies in paragraaf 1 in aanhalingstekens? Gaan kyk bietjie wat is die funksie van aanhalingstekens. Dan 1.4, wie word allemaal bevoordeel deur die verspreiding van vals nuus? Dis 4 punte, so jy moet 4 punte daarso neerskryf. Dan 1.5, fopnuus word saamgeflans om min te slaan uit niks vermoedende lesers se goedgeloofigheid. Wat beteken dit om min te slaan uit iets? Wat beteken dit om goedgeloofig te wees? So dit is 2 antwoorde, jy moet eers sê wat beteken dit om min te slaan en wat beteken dit om goed gelowig te wees. Dan 1.6, dit is maklik om op 'n webtuiste met vals nuus te beland, motiveer hierdie stelling, gaan kyk na wat hulle vir jou gesê het in die leesstukkie. 1.7, watter bewyse staan dat vals nuus president Donald Trump moontlik kon help om die verkiesing te wen? 2 punte, 1.8, haal 3 op een volgende woorde. Onthou, op een volgende woorde is, dit staan direk agter mekaar en dit moet net 3 woorde wees. Kom ons sê, jou woorde is reg, maar jy het nou byvoorbeeld 6 woorde geskryf en die laaste 3 is reg, gaan dit verkeerd wees, omdat dit net 3 woorde moet wees en dit moet op een volgend wees wat direk agter mekaar staan. Haal 3 op een volgende woorde in paragraaf 5 aan, wat konsentreer, kontrasteer met fopnuus webtuistes.
dan 1.9 FOP nuus kan boonop 'n beduidende invloed hê op hoe lesers op plaaslike gebeure reageer. Is hierdie stelling 'n feit of 'n mening? So jy moet sê dis 'n feit. Hoekom sê jy so? Of jy moet sê dis 'n mening en hoekom sê jy so? Jy kan nie net skryf feit of mening nie, jy moet 'n rede gee. Dan 1.10, watter ernstige gevolge kan vals nuus in 'n verkiesing hê? Hoe behoort 'n verantwoordelike leier op te tree? 2 punte. En dan kom ons by jou laaste vraagie, 1.11, waarom is mense so goed geloof as dit kom by dit wat hulle op sosiale media netwerke lees? 3 punte. So jy moet mooi beskrywingetjie daar gegee, gaan kyk in die leesstukkie. Oké, okay, so hierdie was nou julle laaste online les. Ek hoop meeste van julle is op datum. Onthou, ek gaan nie in die klas teruggaan na dit toe nie. Sterkte met hierdie werk. Voltooi nou hierdie aktiwiteit in jou hardebandskrif. Onthou die datum en jou opskrifie kan net wees begripstoets of swaan. Sterkte met hierdie werk en lekker werk.